En dit staan ook vir Abba Vader. Nou julle, voordat ons altyd begin, bid ons altyd saam. En die hoofrede hoekom ons bid is want ons het agtergekom, ons kan nie sonder Vader nie. Hy is die ene wat ons help deur al die moeilike tye in ons lewens. So voordat ons verder gaan, kom sluit gou ons oë en dan bid ons net gou-gou saam. Dankie Vader vir die geleentheid om weer 'n keer saam te kuier aanlyn. Abba, dis 'n voorreg. Dankie Vader vir hierdie A-span. Dankie vir gewone Afrikaanse mense wat dit reg kry om aanlyn besighede te bou. Vader, dankie vir hierdie geleentheid wat U vir ons gegee het deur Michelle. Dankie vir Michelle, Vader, dat sy elke dag vir ons opdaag. Vader, hier is baie mense wat ek weet wat vanaand is waar ons was toe ons begin het, benoud, moedeloos, moeg. Maar Vader, U sê in U woord dat U die een is wat vir ons nuwe krag gee en ek vra dat U vir elkeen van ons vanaand wysheid en insig sal gee, dat ons daai sterk pilare kan wees in ons families en ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle, nou kan ons begin en ons het 'n baie interessante aand. Julle gaan dit geniet vanaand. En as dit jou eerste keer hier is, dan het jy nou so pas 'n digitale familie gekry, 'n online family wat vir jou gaan help. Nou vanaand gaan ons gesels oor hoe skuif jy van 0 tot by finansiële deurbraak. En Rochelle gaan nou binnekort opkom en ek is so opgewonde dat sy haar unieke storie vir jou vertel, want sy het geskuif van 0 tot by finansiële deurbraak. En raai wat? Jy het net 3 goed nodig, jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Net daai 3 goed, dis al. En jy kan US dollars verdien. Nou hierdie ene is 'n rukkie terug, toe was 1 US dollar R17.12. Vandag dink ek is hy R16 iets in die 30. Ek het vanoggend laas gekyk, hy verander elke dag, maar die US dollar is altyd sterk. En in Suid-Afrika vat hy vir jou baie verder as die Suid-Afrikaanse rand. Want as jy byvoorbeeld $300 verdien soos ons met een transaksie, dan maak jy amper R5000 wins in een enkele dag. En as jy ons sien smile, is dit gewoonlik een van die baie redes hoekom ons so baie smile. So Michelle het 'n produk geskep in September 2022 al, wat meer as 60.000 mense reg oor die wêreld se probleem oplos. Wat is die grootste probleem wat ons almal mee sukkel? Te min finansies. Vir verskeie redes. Party van ons se salarisse is bloot eenvoudig te min. Party van ons het ons eie besighede, maar daai kontantvloei is te min. Lewensonkoste bly styg. En baie mense het hulle werk verloor. Het julle geweet die werkloosheidssyfer staan tans op 33% van Suid-Afrikaners wat nie werk het nie. Ek het vanoggend met 'n 22-jarige meisie gepraat. Sy kry nie werk nie. Sy kry net eenvoudig nie werk nie. 22 jaar oud. Klomp kursusse al gedoen, baie oulik. So nou het ons 'n oplossing vir dit, want jy kan van jou selfoon af kan jy begin inkomste genereer. Maak nie saak waar jy vandaan kom of in watter situasie jy is nie. En Michelle se droom was gewees om families reg oor die wêreld te bemagtig om geld te verdien aanlyn. Want die wêreld is besig om digitaal te word. En hier het Microsoft News, ek is baie trots op haar, hier het Microsoft News haar beskryf as een van die top 10 self-made women in die wêreld, omdat sy 'n besigheid geskep het uit niks uit nie. En vandag motiveer sy families reg oor die wêreld om op te staan, daai siklus van tekort te breek en te begin dollars verdien aanlyn, want die dollar is die geldstelsel wat die meeste van die wêreld verstaan. So Michelle het begin in 2022 en sy leer vir jou 'n eenvoudige stap-vir-stap proses. So sy het 'n miljonair geword in 'n paar maande en toe besef sy daai plan wat sy volg werk. En sy besluit toe daai plan wil sy deel met ander families, want dit help haar familie en as sy dit met nog families deel, dan gaan dit ander families ook kan help uit daai sukkelbestaan uit. En deel van die sukses van hierdie plan is dis 'n 2 ure werksdag. Net 'n 2 ure werksdag as gevolg van outomatisering waar jy 'n outomatiese besigheid opstel. Nou 60.000 mense reg oor die wêreld gebruik nou Michelle se Legacy Builder. Sy het geslaag in haar doel en 8.000 mense hier in Suid-Afrika en ons is van hulle. So hierdie skep werk vir alle mense. Maak nie saak wat se ouderdom jy is nie. Ons het tieners, ek dink die jongste tiener in ons klaskamer is 15. Die oudste persoon in ons klaskamer is 83 jaar oud. Can you believe it? Maar hierdie skep werk vir alle mense. Maak nie saak wat jou agtergrond is nie. Jy kan letterlik sonder enige ondervinding kan jy begin met die Legacy Builder program. Nou, die stelsel wat Michelle geskep het, is 'n klaar opgestelde digitale besigheid. En jy kan hierdie besigheid, kan jy bekom en jy kan dadelik dit gebruik om jou eie aanlyn besigheid op te stel. Wanneer jy 'n besigheid bou, maak nie saak wat se tradisionele besigheid of aanlyn besigheid jy wil formuleer nie. Dit vat tyd, dit vat proses, dit vat ontwerp en dit vat baie deursettingsvermoë, want jy moet uit niks uit nie moet jy skep. Of maak nie saak of jy fisiese produkte gaan verkoop of wat jy ook al gaan doen nie, jy moet 'n besigheid oprig. Hierdie is 'n kort pad, want alles is klaar vir jou gedoen. Nou, wat kan jy als doen met hierdie program? Dis amazing en ek gaan vanaand daar begin. Jy gaan leer om digitale bemarking te kan doen en werk te skep. Hierdie is about job creation, nê? Nee? Jy gaan vir jouself en vir jou familie kan werk skep in die aanlyn wêreld. Hoekom wil jy in die aanlyn wêreld werk? Want dis waar die geld gaan wees. Hulle reken in 2030 gaan dit 'n triljoen dollar industrie wees. Want die hele wêreld is besig om te outomatiseer. Alle besighede wil nou outomaties gaan. So it's the future. So jy kan hierdie gebruik om werksgeleenthede te skep vir jouself en in jou gesin. En jy kan leer in hierdie stelsel, in hierdie hele program om affiliate marketing te doen, waar jy basies enige iemand anders se produk kan gaan verkoop teen 'n kommissie. Of jy kan 'n affiliate bemarkingsstelsel opstel waar jy weer die produkte verskaf en dit beskikbaar maak vir ander mense teen 'n kommissiesyfer. Jy kan leer in hierdie program om jou eie produkte te skep en dit dan te gaan bemark. Jy kan leer om social media monetization te doen en geld te maak uit social media uit. Jy kan ook leer hoe om bemarking te doen vir ander besighede of dalk jou eie besigheid. En jy kan ook leer om digitale dienste te verskaf uit hierdie kursus uit wat hierin is vir jou. So Michelle het basies 'n stelsel opgestel wat vir jou leer om al hierdie te doen en sy het ingesluit vir jou jou eie aanlyn besigheid. Nou, affiliate marketing is populêr oral oor die wêreld. Nou soos ek gesê het, jy kan jou eie produk gaan skep en affiliate marketing doen met dit en vir ander dit gee om dit te kan doen, of jy kan vir ander maatskappye leer affiliate marketing doen. As jy digitale produkte skep en jy gaan leer om dit te kan doen in hierdie stelsel en in hierdie kursus, jy het baie talente, versekerlik, en verskillende belangstellings. So dit wat jy in goed is, dit waarin jy belangstel, kan jy omskakel in 'n digitale produk. En 'n simpel voorbeeld, as jy met 'n klomp fantastiese resepte sit, kan jy 'n amazing resepteboek skryf en dit buitekant gaan bemark. Een van die bemarkers in ons klaskamer het 'n hele reeks e-boeke geskryf wat sy nou gaan begin verkoop aanlyn. Dirk het inkleerboeke geskep vir kinders wat hy nou besig is om te verkoop aanlyn, want hy het 'n passie vir kinders en vir education. So jy kan jou eie produkte skep. Social media monetization. Die hele wêreld is op hulle selfone en sosiale media is nou populêr vir alle ouderdomme en jy kan leer om geld te maak met dit. Jy het dalk jou eie besigheid wat bemark moet word en jy wil daai kuns, daai tegniek aanleer, want raai wat het gebeur? Bemarking het verander. Dit is nou makliker as ooit, julle. Dis nie meer soos in die ou tyd waar jy mense moet kontak en hulle moet benader en sê, hoorie, ek wil vir jou iets wys. Ek het hierdie amazing produk ontdek. Nee, jy hoef glad nie meer kliënte te soek nie. Jy bemark nou op 'n unieke metode en jy gaan die kuns van moderne bemarking leer en jy gaan leer om ander besighede se produkte te bemark of hulle brand te bemark of jou eie besigheid te bemark. En dan natuurlik kan jy digitale dienste verskaf. Ek wil julle gou 'n oulike ding vertel. Ons het 'n wiskunde onderwyser in ons klaskamer en sy is nou besig om wiskundeklasse in die vorm van e-learning te formuleer sodat mammas nie meer skool toe hoef te ry nie, dat hulle sommer online saam met hulle kinders daai wiskundeklasse kan doen in die middag van die rekenaar af by die huis. So dit spaar tyd en dit spaar geld. En dis 'n digitale diens wat sy gaan verskaf, wat sy voor betaal kan word. En nou waar sy in die ou tyd by die skool miskien 20 kinders in daai ekstra wiskundeklas kon bereik het, kan sy nou soos 200 kinders bereik met een enkele aanlyn sessie. En dis digitale dienste. En dan die laaste ding wat jy kan doen is, jy kan leer om hierdie stelsel te verkoop met herverkoopregte. So Michelle gee vir ons 'n 100% profijt op hierdie program wanneer ons hom bemark. Nou, ek wil net gou vir jou 'n interessante konsep verduidelik. Ek het hierdie program gekoop in September 2024, 2 jaar gelede. Nou, moenie skrik vir die syfers nie, ons gaan nou-nou vir jou wys hoe werk die syfers. Jy hoef nie R900 te betaal vir die groot program nie. Ons het 5 van hulle en ons gaan hulle almal vir jou nou-nou wys. Ons gaan hulle demonstreer. Maar ek het begin met die Legacy Builder program en daai tyd het hy my $980 gekos. Dis omtrent so R16 000. Met net 4 kliënte per maand maak jy 60 000 profijt. 60 000 profijt. So ek het hom een keer gekoop, amper 2 jaar gelede, en ek maak elke liewe maand maak ek my profijt uit hierdie program uit. En ek het hom net een keer gekoop en ek het geen uitgawes nie. En dit was Michelle se droom, om vir families werkskepping te gee, 'n geleentheid te gee wat hulle inkomste kan genereer, soos byvoorbeeld R60 000 'n maand, sonder uitgawes, maar jy hoef hom net een keer op te stel, een keer aan te koop en jy het nooit weer die risiko van tradisionele besigheid waar jy elke maand uitgawes het nie. So jy het nie huur nie, jy het nie salarisse nie, jy het nie 'n subskripsiefooi nie, jy het geen uitgawes nie. Nou, die Legacy Builder program is 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Alles is klaar vir jou gedoen. En ons is 8000 mense hier in Suid-Afrika wat dit klaar getoets het. Klaar begin het, party van ons al 2 en 3 jaar gelede, klaar bewys het hy werk. Ons gebruik hom letterlik elke dag sonder enige uitgawes en dit spaar jou daai hartseer van gaan hierdie werk, hy werk. En ek sê altyd vir almal, as hy vir ons werk, dan gaan hy vir jou ook werk. So, daar's 2 komponente in hierdie stelsel wat Michelle geskep het. Hierdie werkskeppings geleentheid wat Michelle vir ons geskep het. Aan die een kant het jy 'n lewende interaktiewe program. En wat is 'n program? Jy volg 'n gymprogram, is 'n oefenprogram wat jy letterlik stap vir stap die instruksies kry wat om te doen. Jy volg 'n eetprogram, 'n dieetprogram, jy volg 'n leerprogram. Nou hierdie is presies dit. Dis letterlik 'n stap vir stap interaktiewe program waar jy in lewendige sessies in jou eie tyd gaan leer hoe om digitale bemarking te doen, hoe om 'n aanlyn besigheid op te stel, te bedryf, hoe om te ontwikkel in die aanlyn wêreld, hoe om verskeie inkomste strome te skep. Dis 'n nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. So die een kant is jy het 'n interaktiewe program en aan die ander kant is jou besigheid wat klaar vir jou outomaties opgestel is en dis die besigheidskomponent van jou besigheid. So jy leer stap vir stap hoe om te bemark wêreldwyd op verskillende maniere sonder om kliënte te soek. En dis die eerste helfte. Die tweede helfte natuurlik nou, en enige ouderdom kan leer om aanlyn te verdien. En dis 5 maklike stappe wat jy volg elke dag. En die ander gedeelte van jou besigheid is hierdie geautomatiseerde aanlyn besigheid wat klaar vir jou gebou is in die vorm van jou website wat klaar vir jou opgestel is met jou outomatiese stelsel wat vir jou database bou van jou kliënte. So jy het letterlik 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Die besigheid is daar, die opleiding, die kursus is daar met 'n besigheidsplan wat vir jou stap vir stap gaan leer hoe om geld te maak aanlyn. Julle, die beste deel is dat jy nie ondervinding nodig het nie. Nou, ek is amper 52. Toe ek begin het, het ek 'n groot tegniese agterstand gehad, want ek is op 'n plaas, ek en Frans aan die kinders, en ek het nie die vaardigheid om aanlyn produkte te skep of besigheid op te stel, of ek het nie eers geweet wat beteken digitale bemarking nie. Jy kan hierdie doen sonder enige ondervinding, want hierdie interaktiewe program gaan vir jou presies leer. So jy kry nie net 'n kursus nie. Jy koop 'n stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil in die aanlyn wêreld. En hier kom die lekkerste gedeelte. Dis my favourite deel om altyd oor te gesels. Daar's 5 verskillende programme. Kom ons begin heel onder. Die kleintjie is maar $100. Ek sê R1600 in Suid-Afrika, maar dit is wonderlik om R1600 te verdien met een transaksie. Nou wanneer jy daai stelsel het, gaan jy $1600 of R1600 transaksies hê. Elke keer as jy hom verkoop, gaan jy letterlik $100 in jou eie bankrekening verdien. En as jy 6 sulkes het, het jy al R10,000 verdien vir die maand. Dan is daar die 300, die 600, die 900 en die $1400 stelsel. En jy kan enige een van hulle kies om mee te begin. Nou verdien ons nie meer, ons wag nie meer vir daai maandeinde salaris nie. Ons verdien nou per transaksie. Julle, hoe voel dit? Dit is die lekkerste gevoel om in die middel van die maand of op 'n maandagoggend 'n $300 sale te kry en $300 in jou bankrekening te hê. So jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt en later aan leer jy om jou eie produkte te skep soos wat jy wil in jou belangstellingsveld of dalk om 'n diens te verskaf aanlyn. Nou, hoe dit werk is, Michelle gee vir ons herverkoopregte op hierdie produk wat sy geskep het. Jy leer, jy bemark en jy skep jou eie produkte. En elke keer wanneer jy een van hierdie stelsels verkoop, kry jy 100% profijt op dit. Jy vat letterlik al die geld. En die eerste keer toe ek dit hoor, toe dink ek, waar is die catch? Waar is die catch? Want hoe is dit dat ek al daai hele 100% vir myself kan vat? En dis die voorreg hiervan. Die catch is, jy moet net begin en jy moet net jou besigheid opstel en begin bemark. Daar is nie risiko vir jou nie, want met jou eerste sale maak jy jou geld terug. So wat jy ook al spandeer het om jou besigheid op te stel, jy maak al daai geld terug met jou eerste sale. En jy leer dan om nog inkomstestrome te skep volgens jou behoefte. Jy gaan nie net een inkomstestroom hê aan die einde van die dag as jy nie wil nie. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat letterlik mense se lewens verander, want nou kan jy van jou selfoon af werk van die huis af. En jy kan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil. Ons het bemarkers wat al 8 en 10 verskillende inkomstestrome vir hulle self geskep het. So hoe skuif jy nou van 0? As jy nou vanaand hier kyk en jy dink, oh my word, ek is in die moeilikheid, ek is dalk 2 bakkie paaiemente agter, dalk is jy klaar geretrench, dalk het jy jou werk verloor al 'n hele ruk gelede en jy is al so moedeloos en jy kry nie werk nie. Of dalk kry jy 'n goeie salaris, maar jy wil net so graag huis bou. Of dalk 'n nuwe gesinsmotor koop en jy het net daai ekstra rande nodig. Hoe skuif jy van 0 tot by finansiële deurbraak? En ekskuus vir daai spelfout, dit was nou ek vanmiddag, van jou selfoon af sonder risiko. Nou ek wil julle gou voorstel aan Rochelle Brouwers en sy het 'n unieke storie wat nou regtig vir my hoendervleis gegee het toe ek dit die eerste keer gehoor het. En ek wil gou vir haar vra om net daai storie vir julle te kom vertel. Hallo Rochelle. Hallo Tannie Renet. Hoe gaan dit daar by jou? Goed, dankie, en self? Ag man, vertel, sal jy net jouself voorstel aan almal wat hierso is en vertel daai storie van jou groot asseblief. Okay. Hallo almal, ek is Rochelle Brouwers, 'n doodgewone mamma van 3 pragtige dogters. Actually nie doodgewoon nie. Ek is extraordinary, want as jy 'n kind van die Here is, kan jy nie net doodgewoon wees nie. So ja, my storie is dat ek het laas jaar het ek 8 jaar gewerk in die finansiële industrie. Ek het mediese fonds verkoop vir 8 jaar lank en ek het gegaan en ek het 'n geleentheid gekry om vir 'n admin posisie te gaan en 6 maande later in my admin posisie word ek gedismiss deur 'n unfair dismissal. Okay, maar net voor dit, net gou 'n bietjie om konteks te gee. 2 dae voor ek gedismiss word en hulle vir my gesê het, "Luister, Rochelle, ons gaan jou afdank, nie enigiets teen jou nie, maar jy is nie gefit vir die rol nie." Het ek 'n profetiese woord gekry. Ek was in 'n diens gewees en die pastoor het gekom en hy het vir my gesê, "Rochelle, jy is geroep vir besigheid." En ek soos, "Nee, ek is nie, ek het nie besigheid, ek stel belang in besigheid nie. Ek is lief vir my werk in elk geval." En ja, toe daai dag, toe het hulle my ingeroep en vir my gesê, "Luister, ons gaan jou kontrak eindig." En my man het my toe kom optel en ek kan onthou hoe ek daai dag gevoel het, maar ek het ook nog steeds daai peace in my gehad. Ek weet nie hoekom nie, seker maar omdat ek 'n gelowige is en my geloof is sterk in die Here. En maar ek was nog steeds bietjie van, Wat gaan ek maak? Ek is nou op die ouderdom van 38, die eerste keer wat ek sonder 'n werk sit. Hoe gaan ek my rekening betaal? Op daai oomblik was ek die enigste broodwinner in die huis gewees. En ja, en ek kan onthou my man het my kom optel en ek het vir hom gesê, "Luister lief, ek het nou net my werk verloor." En hy soos, "Die Here sê ons moet lag." Nou as ek soos, "Nee, dit kan nie wees nie. Hoe lag mens vir die storie?" In elk geval in die kar geklim en ek het toe begin huil, want ek is nou frustreerd en ek is soos, "Wat gaan ons doen?" Maar intussen deur, soos wat ek huil, soos wat ek lag. Ja, in elk geval ek het toe begin met 'n klere online clothing shop, Rock That Fit. En dit het ons gehelp, maar ook nie tot op 'n punt waar ons letterlik net kon vir die basiese goed voorsien het. En ek kan onthou dit was baie moeilik. Ons het gesit met 'n eviction brief om uitgesit te word uit ons woonstel uit en dit was vir my moeilik en ek kan onthou in Desember maand laas jaar was ons letterlik op daai punt van iets moet nou gebeur, anders te gaan ons nie 'n plek hê om te bly nie en ons het kinders en dit was net moeilik. En ek kan onthou ou Kersdag besluit ek en my man ons gaan 'n video maak op TikTok en ons gaan vra vir werksgeleenthede, en dit is die power, julle, van social media. En ons het 'n video gemaak. Julle kan gaan kyk op my profiel, baie trane. Ek wou nie daai video gedoen het nie, maar ek het my trots gesluk en ek het gesê, "Okay, kom ons doen dit." Ons het 'n video gemaak en ons het gesê, luister, ons het omstandighede gedeel en ons het gesê ons kort hulp. Ons soek mense, ons soek werksgeleenthede. Kan iemand dalk net vir ons help? En ek kan onthou daai aand was ons koskaste leeg. Daar was niks in die diepvries nie, daar was niks en ons het nie geweet hoe gaan ons deur die res van die maand kom nie. En daai selfe aand, seker 'n halfuur later, kry ons ons eerste notification, R500 in ons rekening. Later die aand, ons het seker iets soos R3000 gekry op 'n aand in ons rekening. Mense wat ons gebel het om te sê ons moet kom haal, kos kom haal, en ja, en weer eens het die Here net vir ons gewys en daai video het viral gegaan. Dit was soos oor die 200 of 300 000 views. En ek kan onthou hoe baie mense gesê het in daai video, hulle sê hulle kan sien ons is kinders van die Here en hulle sê hulle kan nie wag vir part 2 nie. En ek kan onthou hoe ek met die Here gehuil het en ek het gesê, "Here, asseblief gee my net 'n sign, wys my net wat kan ek doen om vir my familie te voorsien." En ek het afgekom toe op 'n mamma op TikTok waar sy gepraat het van die Legacy Builder program, waar sy gepraat het van die besigheid, waar sy geld kan verdien van haar foon af. En ja, en ek het toe 'n webinar soos dit kom kyk, julle, in Desember maand en ek het besluit, ek het die waarde gesien in die besigheid en ek het Januarie maand, ek het nie geld gehad nie, ek was unemployed, maar ek het die wilskrag gehad om te sê tot hier toe en nie verder nie en ek het my besigheid in Januarie begin. 4 maande later maak my besigheid vir my laas maand vir my oor die R40 000. So ek gee die Here al die prys en al die lof. Ja, liewe land. R40 000. So jy het letterlik geskuif van 0 tot by R40 000. Ja, tannie Ret, ja, dis waar. Ek het soos ja, ek wil nie sê ek is 'n slow learner nie. Ek het van die begin af as ek eagerness om te leer en alles en ek dink ek het so in my derde maand het ek my eerste my sale gemaak en ek het ook obviously baie mense gehad wat op die A-span ingekom het. Maar in my vierde maand toe maak my besigheid vir my 40 000, ek dink R40 800. So ek is baie dankbaar daarvoor, ja. Michelle, ek is so trots op jou, want in plaas van om net te sit en te vries, het jy daai stap in geloof geneem en ingeduik en obviously jou training gedoen en obviously geleer. Ja, ja, die training is regtig baie maklik. Is eenvoudig. Die training is 24/7 available op jou foon, op jou laptop, wherever. So wat ek gedoen het, is ek is nog steeds besig om te leer. So ek het nie net opgehou leer nie, want daar's soveel baie goed om te leer, soos hulle net ook sê dat jy kan nie dit is gaan nie net oor die program verkoop nie, maar dit gaan oor soveel ander dinge. Jy kan vir jou inkomstestrome skep. Jy kan leer om vir ander companies bemarking te doen. Jy kan jou eie digitale produkte skep sodat die sky is the limit, basies, ja. Ja, okay, jy moet nou naby bly, want ek gaan nou vir jou baie vrae vra terwyl ons nou gou vir die ander verder verduidelik hoe dit werk. So julle kom, ek en Rochelle gaan so 'n bietjie saam vir julle verduidelik. Nou, dit is soos Rochelle sê, baie van ons het nie tyd nie. Hoe kry jy jou tyd terug, nê? As jy vir daai maandeinde salaris werk en jy's moeg en jy kom laat in die aande by die huis, wat lekker is van hierdie is dit vat jou letterlik 15 minute hier, 20 minute daar tussen jou ander werk deur, sodat jy daai ekstra inkomste stroom vir jou kan bou, sodat jy kan spaar vir daai ekstra geld vir nuwe lewe vir jou gesin, nê? Wanneer jy begin om per transaksie geld te maak, dan kry jy jou tyd, jou vryheid en jou onafhanklikheid terug. Want as jy $900 kan maak met een transaksie, dis amper R15 000 met een transaksie in een dag terwyl jy ander goed doen. Dis wat veroorsaak dat baie bemarkers nou selfs hulle werk bedank en hierdie voltyds kom doen, want jy het vier sulke transaksies nodig en jy het al klaar R60 000 vir die maand en jy kan dit van jou foon af by jou familie doen. Nou julle, ek wil gou vir julle gou wys. Wanneer jy inskryf by die Legacy Builder program en jy gaan nou vandag registreer. Nou onthou, ek gaan nou-nou weer vir julle wys, jy het daai twee komponente van jou besigheid wat ek nou-nou gewys het. Die een kant is jou program wat vir jou gaan leer om hierdie te doen en die ander kant is jou website vir jou kliënte waarop jou kliënte ook kan koop. Dis jou aanlyn besigheid wat vir jou werk. Maar wanneer jy nou vanaand besluit, ek soos Rochelle, ek is nou klaar gesukkel, ek begin vanaand by die Legacy Builder program, gaan jy jou program koop en jy gaan registreer en jy gaan onmiddellik kan inlog. Maar kyk net gou hoe oulik is dit. En jy kan inlog van jou selfoon af of jy kan inlog van jou rekenaar af en daar is jou Kajabi dashboard waarop jou stelsel lê met al jou opleiding op. Nou kom ons kyk gou-gou na die Legacy Builder ene. Dit is maar een van die favorites. Kyk hoe oulik is dit. Hier is in hierdie spesifieke ene 276 e-learning lesse en jy gaan letterlik module vir module in jou eie tyd van jou selfoon of jou laptop af kan jy dan begin om jou opleiding te doen. Jy klik heel bo op start en jy kyk jou eerste video saam met Michelle. En Michelle is 'n expert in digitale bemarking. Wat 'n voorreg om by haar te leer. Maar kyk gou daarbo, "Welcome to Legacy, Community Guidelines Agreement, what to expect, what is passive income, the winning mindset, the 2-hour work day." Ons volg 'n 2 ure werksdag. Dit gaan presies vir jou wys wat om te doen in daai 2 ure werksdag. En dit is waar jy gaan leer hoe om hierdie te doen. How to launch, jou launch kit vir jou aanlyn besigheid, jou website setup, hoe om jou besigheid, jou website op te stel, start creating your empire, marketing and social media, TikTok shop, die passive daily pay blueprint, how to find and attract your ideal customers. Jy gaan leer om hulle na jou toe aan te trek deur middel van jou bemarking. Dis 'n nuwe wêreld wat vir jou gaan oopmaak en die lekker deel is in jou eie tyd. Rochelle, nou wil ek gou vir jou vra, hoe het jy gemaak? Jy het actually baie vinnig eintlik geskuif van 0 tot by jou 40 000. Hoe het jy jou opleiding gedoen? Wanneer het jy jou opleiding gedoen? Hoe lank het dit jou gevat? Okay, ja, my opleiding het my nie baie lank gevat nie. Soos ek sê, ek was baie eager om te leer en ek was determined om hierdie te maak werk. So, en soos wat ek sê, om eerlik te wees, ek is nog nie eers klaar met al my opleiding. Ek vat dit maar stap vir stap en dag vir dag, maar solank wat jy die vyf stappe bemeester, wat jy moet doen, dan gaan jy sukses behaal. En obviously as jy God die CEO van jou besigheid maak, nog beter. So ja, my training het ek tussendeur gedoen omdat ek is 'n ma, so dit is op en af, kinders ry skool toe in die oggende. Ek is hier by my ma nou tans, ek kyk na my ma. So dit is tussendeur en wat lekker is, jy kan enige tyd van die dag inlog. Jy het jou selfoon, jy het jou laptop en jy kan al ure in jou tyd kan jy jou training gaan doen en dit is wat lekker is. Jy en ek wil net gou vir hulle wys. Rochelle praat nou van die 2-hour workday. As jy begin, kyk, daar is die 2-hour workday wat Michelle van praat. Sy leer vir jou, julle sal sien daar heel onder, the 2-hour workday. Sy leer vir jou om 2 ure elke dag te werk, maar sy noem dit income earning activities en dan leer sy vir jou wat moet jy doen in daai 2 ure elke dag en ons het dit in ons Afrikaanse klaskamer ook. Okay, so daai is jou stelsel waar jy inlog en jou training doen, soos Rochelle sê, net wanneer jy wil, maar jy hoef nie bang te wees nie, want daai werk en dis wat ons gebruik het en dis wat Rochelle gebruik het om by haar R40 000 se inkomste uit te kom en dis eintlik so maklik, julle. So, hoe lank vat dit jou om te doen? Soos Rochelle sê, jy terwyl jy leer, begin jy al te verdien. Party mense gaan vinniger deur hulle opleiding, ander vat 'n bietjie langer, maar jy kan al begin verdien terwyl jy jou opleiding doen. Nou daar's 5 inkomstestrome soos wat ek nou-nou vir julle gewys het. Jy kan met enige een van hulle begin. Jy kry 100% profijt op hulle. En dis die stelsels wat jy verkoop. So jy bemark hierdie stelsel met die twee komponente. Dis actually die produk wat jy verkoop. Elke keer wat jy een van hulle verkoop, kry jy 'n 100% profijt, want jy het herverkoopregte op daai. Gaan nou vir jou wys hoe werk dit. Nou, dis 'n 2 ure per dag padkaart. En ons noem dit 'n padkaart na daily pay, want jy gaan leer eventueel jou langtermyn doelwit is om elke dag geld te maak. Rochelle, nog 'n vraag vir jou. Met watter program het jy begin van tussen hierdie 100, 300, 600, 900 of 1400? Tannie net, ek het met die $300 program begin. En ja, ek staan nou tans op die $900. So ja, soos Tannie net sê, mens kan regtig waar, ek het letterlik in 24 uur het ek R15 000 gemaak, drie $300 programme verkoop. So ja, dis the sky is the limit. Oh my god. Okay, dis so lekker om te weet. So jy het begin met die $300 en nou het jy obviously ge-upgrade na die $900 toe. So daar's sommer almal se antwoord ook. Jy kan klein begin en jy kan later upgrade na 'n groter program toe. Dankie vir daai ene, Rochelle. So wat is daai 2 ure? Wat 2 ure werksdag? Michelle noem dit jou padkaart na daaglikse semi-passiewe inkomste, julle. Jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou unieke persoonlikheid en styl. En jy ontwikkel natuurlik, so daar's so baie wat jy kan doen. Jy kan Pinterest bemarking doen. Jy kan faceless marketing doen. Jy kan video's maak, jy kan lives doen, jy kan webinars aanbied. Jy kan mense uitnooi na hierdie webinar toe. Daar's so baie wat jy kan doen, maar jy gaan leer om jou eie persoonlike handelsmerk te bou. En die wêreld het digitaal geword, nê? So ons gebruik meeste van die tyd TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Karin gaan nou binnekort sê sy wil bietjie Pinterest begin toets. Ek is baie opgewonde daaroor. So en hier kom die lekker deel. Jy soek nie kliënte nie. Jy gaan nie eers mense kontak nie. Want dis nie lekker om dit te doen nie. Jy gaan leer om attraction marketing te doen wat jy kliënte na jou toe aantrek. So Rochelle, hier's nou die volgende ding. Wat is Rochelle se bemarkingsstrategie? Wat werk vir jou? Ja, eerstens wat vir my werk is, jy moenie hierdie besigheid begin om net vir jouself te help nie. Jy moet begin om vir ander mense te help. Ek dink dit is waar die hele omswaai gekom het, wanneer daai mindset is van jy wil nie net en jy wil obviously vir jou familie geld maak, maar ook om ander mense te help. Nou vir my was dit awesome geweest, want ek was in sales in mediese industrie en ek moes letterlik 100 kliënte 'n dag bel. En nou, dis vir my so awesome, want ek soek nie kliënte nie. Ek maak my bemarkingsvideo's, ek sit dit uit op TikTok, Facebook en ek het letterlik kliënte wat na my toe kom. Ek het nog nooit iemand gaan vra om by my te koop of enigiets te doen nie. Al my kliënte het nog self na my toe gekom. Oh, dis te lekker. Okay, so jy het daai en dis lekker om dit te doen, né? Jy geniet dit. Ek geniet dit verskriklik, ja. En ek moet sê ek is 'n introvert, so ja, my selfvertroue het ook net soveel meer beter geraak. En ja, soos jy sien hoe jy dit reg kry en dit is vir my lekker om ander mammas te help. Dit is vir my lekker dit, soos ek sê, dit gaan nie net oor myself nie, maar dit gaan ook om vir hulle te help en vir hulle te laat sien dat, jy weet, dit wat hulle nou deurgaan, hoef nie hulle eindbestemming te wees nie. Daar is meer en daar is ander moontlikhede ook. Ja. Ek love it. Okay. Nou julle, jy leer selfs hoe om 'n faceless advertensie te skep met AI. Ek verstom my aan wat jy alles nou kan doen en hoe maklik dit nou is om aanlyn besigheid te groei met AI, wat 'n voordeel is. So hier is die 5 stappe wat Michelle vir ons leer. En daai 5 stappe is alles in jou opleiding. Jy kyk gou-gou elke oggend 10 minute se opleiding. Jy skep inhoud. Bemarkingsinhoud en jy kan kies wat se inhoud jy wil skep. Jy kan faces ook doen as jy wil. Jy post en engage daai inhoud op sosiale media platforms. Jy antwoord jou navrae op WhatsApp of e-mail en dan die vyfde ene, dan leer jy om effektief interaksie met jou kliënte te hê. En daar's jou vyf stappe. Die lekker deel is jy is nie meer beperk tot jou dorp nie. Jy bemark letterlik reg oor die wêreld. En omdat sosiale media 'n verspreidingsmasjien geword het, gebruik jy daai apps wat jy gratis op jou foon het as 'n voordeel. En julle het gesien, al die ouderdomme is nou op social media, so dis eintlik so maklik. Nou, ek het nou-nou genoem, Michelle gee vir ons 'n 100% profijt. Dis die lekkerste gevoel as jy vandag, soos Rochelle gesê het, sy 300 dollar sales gehad in een dag. Oh my word. So dis 900 dollar in een dag. Dis amper R15 000 in een dag en Rochelle het alles gevat. Want Michelle gee vir jou 'n 100% profijt op haar produk wat sy geskep het en daai is dieselfde produk wat mense se lewens radikaal verander. Nou, jy het geen risiko nie, want jy het geen uitgawe nie en dis jou eie webwerf wat jy opstel. Jy koppel jou bankrekening met jou webwerf en hy werk 24/7. 24/7. Selfs al slaap jy, gaan jou webwerf aan wees en kan jou kliënte, as hulle jou link het, kan hulle jou webwerf gaan besoek. Nou, ons gaan vir julle gou wys ses opsies wat jy kan gebruik om inkomste te genereer. En dit is daai, hier's vyf van hulle en die laaste enetjie kom heel laaste. Nou, die eerste ene is die 100 dollar launchpad. Hy is vir beginners. Nou, met hom verdien jy 'n 100 dollar per transaksie en dis omtrent R1600 in Suid-Afrika. Ses kliënte en jy R10 000 verdien met hom. Daar vervang jy al klaar 'n R10 000 se salaris. Nou, hoe stel jy jou besigheid op? Jy koop die eerste keer jou program en ingesluit natuurlik, nou gaan nou vir jou wys. Dan die tweede stap, dan registreer jy met 39 dollar op die wêreldwye stelsel. Dis jou registrasie en jou admin fooi en daai is Michelle se geldjie. Dis wat sy kry. Jy hou as bemarker die 100% profijt wanneer jy begin verkope doen. Die 39 dollar gaan na Michelle toe. Dan koop jy jou eie domein op GoDaddy om jou webwerf te host. En dan het jy geen uitgawes nie, jy het geen risiko nie, jy het net een keer opstelkostes. Met jou eerste sales maak jy jou geld terug. So wat kry jy ingesluit? Jou webwerf, jou outomatiese stelsel, jou e-learning program wat vir jou leer en dan jou lewenslange ondersteuningsprogram waar jy elke dag of wanneer jy wil kan inskakel. Nou, hoe kan jou kliënte jou betaal? Met PayPal, jou debietkaart, kredietkaart of EFT op jou webwerf wat jy van jou selfoon af kan oopmaak. Dis mind-blowing. Jy dra daai selfoon in jou sak en jou hele besigheid is opgestel op daai selfoon. Jou kommunikasie, jou verkope, jou webwerf, jou bank, jou banking app, alles is op een plek. So waar jy ook al is, jy kan sales doen. Nou, as jy 'n 300 dollar transaksie het, dis amper R5000. Vier sulkes en jy R20 000 gemaak. En dis wat Rochelle nou van gepraat het, sy het drie sulke transaksies gehad in een dag. So vier sulkes en jy R20 000 gemaak al klaar. Dis dieselfde syfer wat baie mense hard voor werk in 'n maand se tyd. En jy kry weer al hierdie ingesluit en daar's hy, daar is as jy 6 300 dollar transaksies het, het jy 1800 dollar gemaak. Dis R28 000. Dis 'n baie lekker salaris en 'n baie goeie beginpunt. Nou, die volgende ene is die 600 dollar ene. Dis die Digital Mastery program. En as jy 4 kliënte het op die Digital Mastery program, het jy R10 000 gemaak maal 4, dis R40 000. Nou, hier in hom kry jy die kuns van digitale bemarking en jy gaan leer hoe werk Master Resale Rights. Jy gaan leer om jou eie persoonlike handelsmerk of brand te bou. Jy gaan meer leer oor affiliate marketing, meer oor advertensies as jy advertensies wil bou om uit te stuur buitekant toe en jy kry jou hele stelsel. Dis 'n kort pad, want jy kan letterlik binne 'n week opstel en binne 'n week begin geld verdien. En daar's die 900 dollar Legacy Builder program. Nou, jy kan met hom 900 dollar maak met een transaksie. Dis R15 000. Vier sulke transaksies en jy het R60 000 gemaak. So hierdie is die stelsel wat jy bemark as 'n beginpunt. Later leer jy om uit hom uit, dis die een waar jy leer om jou eie produkte ook te skep. En later gaan jy nou groei en dit doen as jy wil. En dan kry jy 'n 100 dollar transaksie. En daar leer jy van al jou ekstra inkomste strome wat jy kan skep. Jy skep soveel inkomste strome soos wat jy wil. Michelle het vir ons, in die klaskamer is daar 200 digital product ideas, 200 verskillende idees van hoe jy produkte kan skep. Dis mind-blowing in 'n hele nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. Dan het ons die groot ene nou. Dis die $1400 bundle pack. Nou met hom maak jy R23 000 met een enkele transaksie. Vier sukkes en jy R92 000 verdien julle. Dis 'n enorme bedrag geld in 'n maand se tyd. So, wat kry jy ingesluit in hom? Jy kry ook hierdie hele stelsel, maar daar kom ekstra by. Nou leer jy om AI te gebruik, om 'n AI clone vir jouself te skep, video's en images, om inhoud te skep met AI, advertensies, faceless marketing te doen en jou produkte te skep met AI. Dis 'n nuwe wêreld weer eens wat vir jou oopmaak. So jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste. En jy kan, soos Rochelle nou gesê het, jy kan met enige een van hulle begin. Nou, ja, ek wil vir Rochelle nou nog 'n vraag vra, maar nou, ek gaan nou daarby uitkom. Weet julle wat is amazing? Wanneer jy 'n master resale rights kry en jy herverkoop daai produk, hy het nie 'n expiry date nie. So jy het onbeperkte voorraad te alle tye. En daar's baie bemarkers in Suid-Afrika, 30, oor die 30 bemarkers wat al klaar hulle eerste miljoen rand gedoen het in sales net as gevolg van daai herverkoopregte. En dit is waartoe Rochelle op pad is as ek vir haar so kyk met haar syfers. Nou jy kan enige tyd begin. Die oomblik wat jy geregistreer is, kan jy dadelik begin. En dis hoe ons finansiële verligting vind met 'n done for you digitale aanlyn besigheid, julle, want as jy daai kuns begin verstaan om met een transaksie daai klas geld in te bring en jy verstaan dat jy nie meer in 'n kantoor te hoef te sit en vir daai salaris te werk nie, maar jy kan nou van enige plek af werk, by jou familie, by die huis, en per transaksie verdien, dan gaan jy daai droom vervul om 'n hele aanlyn besigheid vir jouself op te bou. So dis jou eie aanlyn winkel. Jy beheer jou finansies, jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. Nou ons het 1700 mense hier in ons klaskamer. Hier is van hulle, en jy kan deel word van daai klaskamer van ons. En dit is so lekker. Ons het 'n klomp aanlyn sessies soos hierdie waar jy kom inskakel, saam leer, en aan die begin is 'n ou baie benoud. Jy's baie bang, maar jy word deel hiervan en jy kom groei saam met ons. Kyk gou vir Jolanda Nel. Sy skryf hier: "Dankbare hart, 36 400 in 'n paar dae. Hoe kry 'n gewone tuisbly mamma of boervrou so iets reg?" Karina Johnson, "R83 000 in my maand, sy's 'n tuisbly mamma." En Marika Ellis, "80 400 vir my maand, R840 000 in totaal terwyl ek huispak, trek, reël, mamma wees vir Gabby wie 2 weke siek tuis was." So daar is al jou programme, julle, en jy gebruik hierdie program gratis. So as jy vir die maand, soos Rochelle wat nou laas maand R40 000 gemaak het, jy het nie 'n uitgawe nie, want jy het nie 'n subskripsiefooi nie. So ek gaan net gou weer deur dit gaan. Hoe begin jy? Jou eerste stap, jy koop jou program. Jou tweede stap, jy registreer een keer op die wêreldwye stelsel. Jou derde stap, jy koop jou eie domein op GoDaddy om jou webwerf te host en dan begin jy jou besigheid op te stel. Nou baie mense vra, is hierdie 'n piramideskema? Nee, want is nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy begin basies jou eie aanlyn besigheid en elke keer as jy 'n produk verkoop, het jy 100% profijt in jou eie bankrekening. So, waar is jou risiko? Al wat jy moet doen is, jy moet net opdaag. Jy moet net daai eerste sale deursit. Want met jou eerste sale het jy 100% profijt en dan maak jy jou geld terug. Maak nie saak watter program jy ook al gekoop het nie. Nou soos Rochelle sê, sy het begin met die $300 en sy het later ge-upgrade na die $900 toe en ek glo sy is op pad na daai $1400 toe. Jy bepaal jou eie droominkomste. Rochelle, hier's my vraag vir jou. Wat is Rochelle se droominkomste? Jy het laas maand by 40 000 gestaan. Waar is jou doelwit nou? Tannie Renet, my doelwit is om op daai R100 000 maande te kom. Dis my doelwit. Dis wat ek wil doen, want my droom is om weer Vir my familie ons eie huis te kry, elke kind sy eie kamer. Ja, so dit is my droom en ek gaan daarby uitkom, want ek veg daarvoor elke dag en ek daag elke dag op en ek doen dit vir my kinders en vir my familie. Ag, yeah, well done. Dis lekker om te weet dat jy's nou op 'n plek waar, ek meen, toe jy vir daai maatskappy gewerk het, het jy 'n salaris met 'n ceiling opgehad. En dis dit, dis waarvoor jy gesettle het, maar nou jy kan nou by jou droominkomste uitkom, want jy kan meer genereer. The sky is the limit. Ja, dis baie waar, want ek het dubbel my salaris gemaak as wat ek geverdien het by my 8 tot 5. Het ek laas maand dubbel my salaris gemaak. So ja. Ek love it. Dit is die beginpunt, so ek glo en ek vertrou, ja, soos Tannie net sê, ek gaan daarbo uitkom en dit is net heeltyd opdaag elke dag en die werk insit. En Rochelle, dink 'n bietjie daaroor, hoeveel, ek meen, ek het vir seker omtrent 10 jaar lank vir dieselfde bedrag geld gewerk. 10 jaar, selfde bedrag geld. So wie van ons kan, in die eerste keer toe dit met my ook gebeur, toe was ek soos in ek het gehuil en gelag en ek was half in skok, want I mean, as jy vir soveel jare vir dieselfde salaris werk, wie kan sê ek het my salaris verdubbel? Jy kan nie net sommer jou salaris verdubbel nie. Ek meen, watter kans het jy in hierdie lewe om so iets reg te kry? Dis amazing. Ja nee, dis baie waar. Ja, so ek in die sales was, ek het letterlik ek het baie baie lang ure gewerk in sales en ek het mediese fonds verkoop. So vir my was dit soos ek sê, ek moes 100 mense 'n dag bel en dan moes ek ook 'n sekere hoeveelheid aktiveer in 'n maand om maar 'n salaris van 18 te kry en dan gaan ek huis toe maar met 16. Na jy jou goed betaal het, is daar niks oor en jy's kwaad. Jy's kwaad vir jou salaris, want daar's niks oor nie. Daar is nie oor vir die lekker dinge nie, vir die memories bou nie. Dis letterlik net van hand tot mond van dag tot dag. So jy kan niks regtig doen nie. Ja, jy park jou drome basies, want jy werk vir iemand anders se drome. Jy werk vir jou pa se drome wat twee keer 'n jaar op vakansie gaan, wat hierdie mooi kar ry, hierdie groot huis het en jy moet maar nou net tevrede wees met wat jy kry. Ja, dis presies wat jy sê. Okay, so vir almal van julle wat nou luister en as jy wonder of hierdie vir jou gaan werk en jy is nog steeds so bietjie bang. Jy hoor Rochelle se sukses en jy leer van al die ander mense se sukses, maar die vraag is nog steeds, gaan dit vir my werk? Dan wil ons vir jou uitnooi, kom kuier in ons klaskamer. So jy kan in ons klaskamer kom kuier en kom kyk wat is passiewe inkomste? Wat is digitale produkte? Wat is digitale bemarking? Wat is verkoopregte? Hoe werk die Legacy Builder program? Hoe werk die 2 ure werksdag? Hoe skep jy jou eie produkte? En jy kan 'n 7-day free trial kry by enige een van ons om in ons klaskamer te kom kuier. Nou, daar's ses inkomste stroom opsies. Hierdie is die sesde ene, dis die kleinste enetjie. Ons gaan vir jou 'n plan gee om jou eerste $100 te kom verdien in 7 dae en ons gaan letterlik in daai 7 dae vir jou sê, dag 1 doen dit, dag 2 maak so, dag 3 maak so. So dis 'n 7-day free trial en aan die einde van die 7 dae kan jy 'n $10 subskripsie betaal as jy wil. Dis maar R168 met 'n kans om jou eerste $100 te kom verdien en ons gaan vir jou leer hoe om dit te doen. En elke keer as jy iemand uitnooi in die A-span in en hulle subscribe, kry jy $5 kommissie, maar nie once off nie, elke maand. So dis nog 'n ekstra inkomste stroom wat ons geskep het en jy kan vir jou 'n maandelikse inkomste skep met die A-span op daai metode. Hierdie ene praat ons nou al 'n rukkie oor, maar as jou kind se skoolfonds byvoorbeeld R3000 'n maand is, as jy 37 mense net uitgenooi het in ons klaskamer in, het jy $185 gemaak en daar's jou R3000 vir jou kind se skoolfonds. So maklik soos dit. Maar nie once off nie, elke maand. En as jy 'n SASSA pensionaris is en jy soek 'n ekstra R1600, al wat jy moet doen is, as jy 20 mense wat jy ken uitgenooi het om in ons klaskamer in te kom, het jy jou eerste $100. So as jy byvoorbeeld 100 mense eventueel uitgenooi het, het jy R8000 'n maand wat vir jou gaan uitbetaal. 200 mense, het jy R16 000 wat vir jou gaan uitbetaal. So ons wil vir jou uitnooi. Ons het definitief nie al jou vrae geantwoord vanaand nie. Jy het dalk nog baie vrae of jy voel dalk nog, ek verstaan nog nie heeltemal die program nie. Dan wil ons vir jou uitnooi, boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met jou bemarker, die persoon wat jou vanaand uitgenooi het, en laat hulle daai laaste stukkie wat ons dalk nie vir jou verduidelik het nie, laat hulle dit vir jou verduidelik. Want hierdie is die geleentheid om weg te kom van daai salaris wat te min is, om aan te beweeg en om finansiële verligting vir jou hele huisgesin te bring. Almal in die huis kan betrokke raak hierby. En hier is die goeie nuus, die persoon wat jou uitgenooi het, jou bemarker, wanneer jy 'n program by hulle koop, dan gaan hulle ook jou mentor word en die pad saam met jou stap. So hulle gaan jou hand vat en tree vir tree vir jou lei en jy word ook deel van Michelle se digitale familie wêreldwyd en ons Afrikaanse ene. Maar 'n laaste vraag gou-gou vir Rochelle. Rochelle, vir daai persoon wat vanaand nog benoud is en dink, "Oh my word, dis nog steeds vir my Grieks." Wat is Rochelle se laaste stukkie raad? My raad sal wees, vat daai kans, vat daai leap of faith, want weet jy, wat as jou lewe 6 maande van vandag af kan anders lyk? Vat daai, neem daai aksie, want nou die woord van die Here sê we need to have faith. Reg? Nou faith soos 'n kind moet ons hê, maar faith without action is dead. So doen jou kant, vat daai aksie, neem daai aksie, kom leer 'n vaardigheid wat niemand van jou af kan wegvat nie. En vat 'n kans op jouself. Want as ek dit kan doen en 8000 Suid-Afrikaners kan dit doen, dan kan jy dit ook doen. Oh, jy. Dankie, Rochelle. Dit was nou 'n powerful woord gewees. Dankie dat jy vanaand met ons kom deel het en dankie vir jou mooi storie en alle sterkte vir jou. Ek weet sommer jy gaan by daai doelwit van jou uitkom. Baie dankie, Ranet, ek vat dit. Ek vat dit, dankie. Wat 'n lekker blessing. So daar's die laaste ene, julle, veg vir jou droom. Daai droom wat jy het, is belangrik. Dis vir jou familie. Veg vir daai droom. Hier's 'n kans, hier's 'n geleentheid. So ek hoop ek sien vir julle, baie dankie vir julle tyd vanaand. Ek hoop ek sien vir julle binnekort in die online space of hier in ons klaskamer. Nou moet jy net daai bemarker van jou kontak, daai Wi-Fi of daai video call boek en so gou as moontlik daai laaste paar vrae vra sodat jy saam met ons kan kom inskryf en kom kuier in die klaskamer en maak daai eerste $100. Dankie vir julle tyd vanaand en baie baie dankie vir die voorreg om hierdie met julle te kon deel. Lekker slaap, julle.